Hierdie episode word met trots geborg deur Marula Media. Hierdie week op Byt en Biskruit kom my goeie vriend Neil Somer saam met my jag net byt kan val water. Neil kry geleentheid op 'n willebees, maar nie enige skoot nie, hierdie was 'n kopskoot. Ek kry die kans om 'n kudukoei te skiet. Ons maak heerlike kos in die bosveld. Neil sing vir ons 'n pragtige nommertjie om 'n vuur. En ek en Neil kry die geleentheid om iets te doen wat ons 20 jaar laas gedoen het. Ons gaan 'n bietjie perd ry. Ek is Anutas, en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n maalzicht in my sy, my voete in die sand, en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af, en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so'n bietjie vis te vang, en hulle stories te deel. Valwater is 'n 2 ure weg vanaf Pretoria. Dit is die hekke van die bosveld. As jy oor die klikkie gaan en jy sien die waterbergie, dan weet jy, hier gaan die bosveld jou groet met lekker jag, lekker lag en 'n vuur in die hand. Die gasteplaas Bergteskaar swaai sy arms wyd oop en verwelkom die Byt en Biskruit span met 'n oorvloed van gasvrae. Die lodge is pragtig met 'n spa en 'n swembad en uitmuntende slaapgereed. Dit is 'n jagplaas waar jy met liefde jou familie kan saambring en hulle self terwee geniet terwyl die manne natuurlik in die jagveld speel. Ja, ek was baie opgewonde toe ek hoor Aram nooi my uit om saam met hom te kom jag hier by Bergtesgarden net buitekant Valwater op pad Ellisras toe. Ek het hom lank gesoebat om my saam te nooi en uiteindelik hierdie uitnodiging gekom. Ek ry van hulle daar by die skietbaan. Hierdie keer in 'n pragtige nuwe Isuzu Arctic truck wat die manne van Isuzu Asende vir ons geleen het. Ek is trots om hom daar aan te ry, want die wiele is amper so groot soos ek. Die manne kyk hom uit en ek sien daar staan Neil, hy is reg vir hierdie jag, maar eers gaan ons gewere inskiet. As ek hier op die regte plek is, hier waar gejag word. Net so bietjie aan. Is nie hier. Hier is Grendelstaak inskiet stories hier. Ja, asseblief. Hou jou afstand asseblief my man. Hou jou afstand. Hey man, hoe gaat het Neil? Welkom, Tassie. Baie dankie my man. Tassie. Hallo, Martin. Adam, goed doen jy Martin. Lekker om hier te wees, man. Ja, blij is hier zo. Ik hoor ons gaan een beetje jag. Kom ons maak maar ietsie val. Waar kyk ons vandag? Weet, of, ons gaan nou môre skiet, is nou laatmiddag. Ek dink ons gaan vandag tyd kry, ons kan daarom hier roere inskiet. Ja, ja. Maar waar kyk ons? Ek dink steenbokke op ten minste 300 meter. Dis mooi. In die kop. Nee, ek het in die kop. Ek het nie my pallet gebring. Nee, ek dink ons kyk miskien na 'n kroekie en 'n blauwillebees. Iets in die highlight. Ja. Ok, so ons gaan bietjie met hoër kaliber wapens skiet as ek die story so luister. Ja, ja, ek is 'n groot fan van 'n blauwillebees. Hier is Neil, maar daar is nou regtig 'n mooi roer. Vertel my bietjie meer, wat is dit, wat se kaliber en so aan? Man, is 'n Musgrave 270. Ongelukkig nie myne nie. Dit is die eienaar van Bergtesgarden se geweer, Johannes. En ja, hy leen hom vir my 'n bietjie vandag, maar ek glo hierdie man het goeie smaak. Ek dink dit is 'n lekker oorhandertjie, so ons moet kyk wat maak hy. Ek wil jou eers 'n storie vertel, nee. Ek sien nou 'n Musgrave en dis die ou vorm Musgrave, die ou modelle. Hmm. En op die plaas het ons 'n 306 in hierdie ligte kolf model. En ek het nou vir Johannes gesê, dis die graaf op die plaas. Dit word letterlik daar net oor 1000 bokke al geskiet. Yes. En as die kalibertjie so goed is soos daai ene, word jy nie glad hier te sukkel nie. Dit is so 'n monster. Ek glo daarin, maar ons moet kyk wat maak jy agter die geweer, verstaan? Die Bosman, agter die pyleboog. Hulle praat mos altyd van die 30mm Quest en daai tipe dinge, ek weet die, as hulle nou van die 306 praat, dan sê ek vir my mense altyd, hey, 306 is 'n goeie geweer, dis net hang dit af hoe skiet jy jou agterom, verstaan? Nee, dis verseker so. Daai, dis die ouens wat dit noem om 'n 30mm Quest noem. Ja, so dit kan skiet nie. Ek stem saam. Maar ophou hierdie sommer op skiet vir gevaarlike goed. Ja, voor ek nou myself ook maak vir moeilikheid hier, so dat ek maar eerder stil bly. Ek vertel hom vlugtig van ons skietkompetisie.
Jy weet daar een waar ek aftel, een krokodil, twee krokodil, dis sulke tyd. Nou Neil, lê vir ons aan in 'n klap uit teken laat ons sien. Ja, okay. Een krokodil, twee krokodil, drie krokodil, vier krokodil, vijf krokodil, zes krokodil, zeven krokodil, acht krokodil, negen krokodil, tien krokodil. Niels' skoot is glad nie sleg nie. As jy daai teikentjie so vinnig kan raak skiet, kan ons gaan jag. Ek het nou met die Mauser geskiet met die 300 Hoornmag met 183 grain Peregrine punt. En ek sien hy swaai so met die plaat reg in die ronde. En hy is nogal stewig, hy weeg ietsie. Maar soos julle kan sien, dink ek ons kan maar gaan jag. Adam het my gewen hier so met so sentimeter of wat. En ja, kom ons gaan veld toe. Johannes, die eienaar van Berchtesgaden, laai vir ons op die bakkie en hy vat ons uit veld toe. Nou waar hy dink ons makliker die diere in die hande gaan kry. Dit is 'n fris, koue môre. Die winter is met ons. Ons is nog steeds in lockdown, maar hierdie is die jag wat ons nie sal vergeet nie. Ons klim af. Ons was lanklaas uit gewees en die manne is opgewonde. Manne, dis 'n vroeë môre en is beslis die ergste somer is gebreek. Dis ijskoud vanmôre. Ja, ja. Sê vir my Martin, wat is die plan vir vandag? Ons gaan maar so met die wind opstap, kyk as ons ietsie kry. Fokus op bietjie kuddebeheer vandag, bietjie van die vroulike diere van die veld afhaal en dan so ook die helpjagprojek ondersteun. Fantasties. Skitterend. Jy weet, daar's 'n ou reël op buite in Buskerry, die gas kry eerste kans om te skiet. Ek hoop jy skiet mooi. Sal jy standaard moet stel. Want as jy nie mooi skiet, gaan ons nie vanaand eet nie. Kom skat. Gewere oor die skouer begin ons stap. Die stoom waas om uit ons monde en ons neuse uit. Lekker stap jag. Op soek na blouwille beeste, spesifiek koeie, vir 'n spesifieke rede ook. So stap ons agter die blouwille beeste aan, so 20 minute gaan verby. Ewe skielik kom ons op 'n trop hulle beeste af. Sien julle trop hierso? Die spanning raak ewe skielik hoog. Ons wou 'n bietjie nader probeer kom, maar daar is maar dit is 'n redelike digte bos. Die skote is nie maklik nie, maar ons het relatief naby gekom op so 75 na 80 meter toe. Op daai stadium is die skoot nie heeltemal aan nie. Ons het 'n bietjie nader probeer kom. Daar is maar bossies en takke voor ons. Martin sê vir my, ons is reg om te gaan. Hy sit die stokke neer. Ek sit die geweer op die stokke. Hierdie is jou wildman oomblik. Ek het nou een kans. Sien wie se pla bietjie. Ek het een skoot wat ek vir die kop kan gaan. En ek trek die skoot. Sien die bok val net daar. Hy sien dit nie deur die teleskoop nie. Dadelik sê hy, ek het die skoot getrek. Ek het die skoot getrek en ek kan sien hierdie man se hartklop in sy keel. Het ek nou getrek? Nee, nee. Kom, skien net kans. Ek het getrek. Maar soos ons nader loop, net daar, lê sy wildebees. Wildebees tussen die oë en hy het gelê. Ja, ek het op besluit te gaan vir die kop. En ek het actually gedink ek het gemis, maar sy lê hier so. Ja. Geen vleis gemorsie, dit is die belangrikste van so 'n skoot. Maar dis vir my ook 'n riskante skoot. Indien jy mis, gaan jy baie lank loop agter 'n wildebees aan. Jy's my Boeta, een skoot mors dood geskiet Fontein. Vertel ons 'n bietjie meer wat gebeur het. Ek dink ons het redelik daarom naby genoeg gekom. Die lyf was 'n bietjie, jy weet, daar was gras en so aan voor die lyf en ek het maar besluit ek gaan maar reguit tussen die oogies gaan. Ja. En op daai stadium gevoel toe ek skiet, gevoel of ek getrek het, maar dis musiek maar net my verbeelding. Ja. Ah. En ja, daar sit die gaatjie tussen die oogies so. Ja, ek is net baie dankbaar. Dis 'n uitmuntende skoot. Dis nou die eerste keer wat ons 'n gas het op buite in Buskerry wat vir die kop gaan. ja, ja, nee, dis hoe ons dit doen, maar nee, ag, ek is net dankbaar. Dis dit was nie 'n gesukkel en not en sy het gelei nie. Nou in Suid-Afrika, ek het nog nooit van die tradisie gehou nie, dan smeer die manne mekaar vol bloed. Ons almal het dit nou gehad. Ja. Maar in Duitsland het hulle hierdie pragtige ou jagtradisie wat soveel respek en eerbetoning aan die dier gee. Wat hulle noem White Man's Heil. Yes. En jy sleep 'n takkie deur die bloed en jy sit dit op sy wond, een in sy mond en die laaste takkie is vir jou hoed. MUZIEK
Whiteman's Isle. Whiteman's dank, Aram. Waardeer. My eerste Whiteman's Isle en een groot voorreg gewees. My Mattie, dit is regtig voor ware baie mooi skoot gewees. Dankie. Lag seker een van die taaiste bokke. Hulle noem hom nie vir nie die Armans buff. Ja, nee, is absoluut. Die tijd wat die mensen hierdie program gaan zien, is hopelijk die Grendelstaat voorbij. Maar ons zit hier zo in Grendelstaat en ja, ons het daar een permit om te mag doen. Maar het blijft voorrecht om in die bos te kan wees, absoluut te kan doen en om vir help jag uit te helpen. Hierdie, weet, ons geeft tans voor 8000 kinders een dag. Ja, dat is ongelooflijk. Ja, dat is een ongelooflijke voorrecht. Maar hoorie, daar staan nie vir niet. Hy het kudu op my hempie, kan ons my kudu gaan soek. Kom ons gehalve om. Ofa, dit sal een sy wees. Volgende aan die beurt is ek. Ek kry die kans om 'n kudu koei te jag. Hierdie kudus weet van ons. Ek dink hulle dalk iets voor geskoot gehoor. Ons het so 15 minute of wat gestap voor ons die kudu koeie gekry het. Andersens as die blauwe beeste wat nogal redelijk lang gestaan het, was die kudu koeie bietjie meer bewus van ons. Kudu koeie. Ja. Ons staan. Keer op keer kry ons die kudus. Ek lê aan en net voordat ek wil skiet, beweeg hulle verder. Twee keer, drie keer. Als hij twee groot is. Ja. Ons het die kudu koeie gezien. Hij is hier ver voor ons nie. Skielik klop mijn hart ook weer lekker. Ik voel jonk. En op die vierde probeerslag, toe krijg ik een skoot. Ik sit die geweer op die skietstokke. Bokkoers van vooraf. Ik moet mezelf kalm hou, ook al diep asem. Sit die kruisaar op die blad en die trek die skoot saggies af. En ek sien die bok spring, maar sy hardloop weg. Iets het hier fout geloop. Nee, hoeveel môre toe ons uitry, toe gebeur al baie vreemde ding. Want as koud en ek probeer my missie opsit en ek los my wapen op die kar en hy val toe. Ja, hy het nogal redelik hard geval. Ja, maar toe doen ons iets wat ons gaan jag toe jou bok en ek vergeet van my geweer wat geval het. Voetfout. En hier is 'n klein voetfoutjie wat ek dink met enige iemand kan gebeur. My teleskoop moes uitgestel het en ons sal nou op die baan het bevestig of het so is of nie. En ek het hierdie bok gemik vir die blad en ek het daar nie in die gatkant geskiet, was nog steeds een doodskoot, sy het omtrent 40 meter geloop, 40, 50 meter. Ja. Toe het ons haar koedegraaskoot in die kop gegeven, maar sy was basis dood. Maar dit is een kardinale fout wat kan gebeur met enige jagter. Maak jy saak, hoe baie jy dit doen nie, ons het nie daaraan gedink nie, ons het vergeet daarvan. Allemaal gaan een foutjie in vaart uit maak, ja. En dit is ons altijd vergeet daarvan, in die feit dat die geweer redelike stampie weg het. Ja, absoluut. So, ons gaan check en kyk dat hy recht kom. So foute gebeur ook op buiten buskruid. Na een goeie stapje in die bos en een lekker jag, raak een man naar hom honger. Is tyd dat ek en Neil vir julle wys om 'n heerlike resep hier in die bosveld te maak. Eerstens, skud my blad. Baie lekker gesaam met jou gejag. Dankie. Voorreg gewees. Dit was. Om jou uiteindelik op die program te kry. Hoorie Boeta, ons het nou hier so 'n prachtige beeshaas uitgesny uit die kudu uit. En ek wil ietsie lekkers maak met hom. Ietsie wat ons nou nog nie gedoen het op buiten buskruid nie. Hier is 'n fantastiese mens wat ek geleen het. Oké, wat ons gaan doen is, ek gaan die beeshaas oopsny basis om vlek. En dan gaan ek hom vul met gedroogde vrugte.
Ek wil hierdie droë vrugte eers flambeer. Laat ons hulle net so 'n bietjie buffel gee. Nou as jy vir hom klaar brandewyn vlamme gegee het, dan behoort daar nou lekker geure en smaakies en dinge daar uit te kom. Nou moet ons hierdie beeshaas op 'n manier moet ek hom nou in die helfte probeer kry. Kan ek jou help daar? Asseblief, daar waar jy kan vashou, hou vas. So reg opbou. Baie dankie. Ons moet net pas op, hierdie mes is onsettend skerp. Is 'n regte mes. Ag, kyk net. Ja, dit help as ouens messe skerp hou. So hoor vlak van kuns wat hier tans gebeur. Absoluut. OK, so nou sny ons hierdie beeshaas oop tot op sy stert. Dan gaan ons hierso van bakkie se vel tot vurk speserye vat. Kyk ou bakkies kan baie dinge doen. Bakkies the butcher die dag. Yes. Hy was bakkies the butcher op die veld ook. Ja, hy dinge seer gemaak. Hy het inderdaad. Maar hy maak mooi met die vleis. Mm, fantasties. En hy's 'n lekker jagpartner ook. Ja, julle het mos nou baie te doen met mekaar en man. So deur die help jag en Heel, nou gooi ons 'n bietjie van daai. Ek dink ons gaan 'n knippie sout net bygooi. Ons wil net die binnekant laf hê nie. Wat hy heerlik is. En dan my ou Mattie, dan vat ons hierdie gedroogde vrugte en ons spaan vir hom hier binne in. En dan Neil, my ou broer, moet een mens hierdie touwe wat nou nie vir kos is nie, ja, op 'n manier kry dat hy nie brand nie. En die mense in die kombuis, die slim mense, het vir my gesê, druk dit net in water. Okay. Nie weet? Een bietjie water trek. Ons gaan die beeshaas nou moet toevou. Ons gaan hom moet vasbind want hy is wild. Hy is nou wild. Okay Neil, nou is hierdie ouetjie klaar gebind in 'n pragtige pakkie. En al wat nou moet gebeur is, hy kort lekker warm kole, bietjie speserye aan die buitekant en dan soos die Engelsman sou sê, bobs your uncle. Ja. En dan my broer, is hy op die vuur en hy braai medium rare. Hy behoort heerlik te wees as hy klaar is. Jy gaan nou vir my 'n ding doen wat Kapenaars verpes. Maar ons hier in die Bosveld het mal is oor. Ek gaan vir julle 'n lekker paptert maak. So ons het nou vooraf natuurlik die hele mengsel klaar gemaak wat bestaan uit die spek en die sampioene, eie, die yellow pepper en dan het ek 'n mengsel wat ek maak aan op die kant wat bestaan uit 'n liter room. 'n Liter room. En dan so nog so liter melk, volroom melk. Ja. En daarby gooi ek ongeveer 5 of wat pakkies sampioen saus by. Okay. Pakkies saus. Jy maak nie uit. Pakkies saus. Pakkies saus. Gooi ek dit by en dan maak dit 'n lekker dik mengseltjie. En die gebraaide spek, sampioene, eie en yellow peppers gooi ek dan by die mengsel. Okay my maat, so wys vir my wat jy maak met hierdie is hoe hy werk. Ons gaan nou 'n lekker laagie pap hier insmeer. So daar's die mengsel. Ek weet nie of julle wil sien hoe lyk hy nie, maar dit lyk en ruik heerlik. Maar as jy daai ding nou so skoon eet, het jy die rykste besigheid in jou lyf wat jy kan kry. Dit is maar ja, 'n bietjie ryk is okay. Okay, so daai laagie is nou gepak. Wat is volgens? Hierdie laagie is gepak. Nou gaan ons 'n lekker goudraadjie kaasie vat. Soet kaasie. 'N Soeter dingetjie. Want onthou net, ryk. Ryk. Bietjie ryk is okay. Bietjie ryk is okay. Dan gaan ons nou lekker met 'n kaasie gooi en daai kaas gaan natuurlik as ons hom weer net nou warm maak, dan gaan hierdie kaas nou lekker saam met hierdie Hoorie maar hierdie is 'n hoë vlak van kuns. Insmelt. Ja. Nee, dit is. So daar's die kaasie. Terwyl jy aangaan, wil ek net gou-gou by 'n beeshaas. Asseblief, gaan kyk wat daar aangaan. Nou gaan ons nog 'n laagie pap gooi. Na afloop van hierdie program is hierdie resep natuurlik beskikbaar op Marula Media se webblad. So gaan kyk gerus daarna. Hulle kan nie my resep sommer net so op webwerf. O, jy soek geld vir dit? Ja. Okay. Nee, is 'n geheim. Dit is regverdig. Weet dis Grendelstaat, ons musikante het nie werk nie. Okay. Alright. Ag, weet Marula Media. Net vir Marula Media. Net vir Marula is okay. So dan gaan ons nou nog 'n laagie opgooi van die lekker mengseltjie.
Obuta, toe ek 'n klein seentjie was, was ek by die voortrekkers. En daar het ons 'n ding gedoen wat ek vreeslik van gehou het. Ons het altyd stokbrood gemaak. Ja. En ons is in die bosveld. Maar ons gaan vanaand 'n stokbrood met 'n bietjie van 'n draai doen, 'n jakkel draai op die einde. Druk jou hand in die deeg, bou vir jou stokbrood. Hierdie gaan interessant wees. En dan my broer, is dit soos 'n normale stokbrood wat ons maak toe ons in die voortrekkers was. Sit hom oor 'n paar warm vlamme of kole, hy gaan stadig gaar word en dan vul ons sy binnenkant met ietsie lekkers. Maar jou Mattie, hierdie is nou uiteindelik klaar. Waar gaan ons begin? Ek was dit mooi gemaak. Ek sou sê, kyk die hoofgereg is mos nou maar die BSA's. En ja. So, ek dink ons begin daar. Ek het geen idee wat hier gaan gebeur nie. Maar... Solank ek jou nou nie hoef te aanvriend nie. Kom ons kyk wat... Ek hoef nie, ons is nog vriende. Ons is nog vriende. Ja. Hy is nie droog nie. Och. Hy is prachtig. My liewe broer. Jo. Cheers. Mag hy ren maar jou beeste wei? Hy is pink aan die binnenkant. Die flambei van die brandewijn op die vrugte is heerlik. Eers die ding losmaak. In die naad uit my broer. Die laaste wat ons hier het om te proe. Is 'n stokbrood. En hoekom het ons... Die voortrekker stokbrood. Het ons olie gesmeer aan die stok? Want as jy... Daar is hy, kyk hoe mooi. En dan? Prachtig. Gooi jy vir hom mildelik. Nie speel. Mildelik. Boeta, ek gaan hierdie vir ons sny. Ek maar net 'n hap vat van pudding. Daar is hy, daar is jou pudding. Ai, toch. Ek gee op. Yes. Cheers. Byt en buskruid. Johannes sê vir ons, hier is twee perde. Hulle is kwan sy is mak. Ons kan op hierdie twee perde klim en na die dam toe ry. Hy sê, dit is altyd 'n mooi plek vir 'n sandamerkie. Maar jou matie, wanneer laas het jy perd gewy? Ek is nie heeltemal seker, maar ek skat was omtrent so 20 jaar terug. Daar sê, so jy is natuurlik nog steeds soos fietsry. Jy gaan nie afval nie, alles gaan lekker. Riding a bicycle, ek hoop regtig so. Hoor hierso. Ek gaan vir die beste. Ek gaan net vir die beste hoop. Is. Ek hou vir jou duim vas. Ja, dankie. Ek is lus om 'n haikudu lewertjie op 'n kole te gaan gooi daar by die dam. So sien jy kans vir hierdie trippie. Nee, daai kan nou 'n lekker treat wees. OK. Ek dink 'n perdry in 20 jaar is my nou die eerste en ek dink 'n kudu lewertjie. Ah. Gaan ook die eerste wees, want ek gaan nou eerlik wees met jou. Ek het nog nie vir jou gesê nie, maar ek is nie groot op lewer en niere nie, maar ek gaan probeer. Gaan jy probeer? Nou, obviously, ek kan nie nee sê. Ten minste op buite mis kan jy probeer ons alles een keer. OK, ja. My ou Mattie, kom ons gaan kyk wat daar by die dam aangaan. Go. Ek en Niel het 20 jaar laas perd gery. Die binnenkant van ons liste is nie gemaak meer om behoorgoeders te sit, behalwe motorfietsen. Maar ons is op en ons vat 'n galoppie en ons ry af dam toe. Ek het 'n lewertjie en 'n hart saamgevat wat ons daar op 'n toeknyprooster gaan maak, terwyl die son sak en lekker windhoeklager in die hand het. Perdry was nou weer 'n ander storie gewees. Ek het so 20 jaar terug, dink ek, op 'n perd geklim. Hier oukie wou net bietjie galop en ek het so bietjie rondgehop op hom, maar toe nou eventueel het ek dis soos fietsry en dit weer teruggekom na my toe. Dit was 'n ongelooflike ervaring om met die perde bietjie sien toe te ry en ons het 'n goeie tyd gehad. Jesus, mooi is hierdie, hè? Oh, beautiful. Mense.
En my mattie, hier is een kudu lever en een hart op een toeknijprooster in die vier in die bosveld zo'n zak, zoals hy net hier een valwater kan maken. Daar is een beter gevoel in die lewe as hierdie en dit het niks met die bos te doen. Dit is as jou kinders gebore word. Ja. En dit is die enigste beter gevoel en hierdie is een kort kopie, net een kort kopie achter het. Absoluut. Maar buiten jou gesin en die type goedjies is hierdie die beste gevoel in die wereld. Absoluut. Ons gaan nou een beetje van bakkies boot als een veld tot vurk speserijen hier oorgooi. Heerlijk. Want jy kan hom seker nie so laf wil staan en eet nie. Want ek ken een manier om hom te maak in die veld as jy nou nie sout het nie. Dan sit jy hom op die as en die as het sout klaar in. Oké. Okay. So dan kan jy een beetje sout kry, maar so gaan ons hom heerlijk maak as hom net elke nou en dan draai. Wat sê? En dan gaan ons een heerlijke afvalkie kan eet hier in die bos. Nou sê, het gaan soos jy weet, het gaan vanaf my eerste wees. Het jy daarom jou knipmes onthou? Ek het hom hierso. Wat se knipmes het jy daar? Man, ek het vir Josef hierso. Josef? Joseph Rogers. My eerste keer wat ek toe nou hard eet, maar lewer het ek al gedoen en ek moet sê, dit was, ek was nogal in 'n goeie manier verbaas gewees. Boeta, so 'n bietjie sout vir die vir die lafheid. Dat bakkie sy bydra lewer. Ek kan actually nou lewer dit. Well done. Wat sê? Na die sandanners by die dam, moet ek en Neil nog in die donker perd ry terug huis toe. Maar hy het beloof, hy sal vir my liekie onder die oop nagsterre om 'n kampvuur kom sit. Hoorie manne, dit was nou voorwaar voorig en 'n lekker jag gewees hierso by Berchtesgaden. Sê ek dit reg? Ja, jy is reg. Ja, dis. Jy moet ons 'n bietjie met 'n brei sê. Soos die Duitsers, Berchtesgaden. Berchtesgaden. En vertel vir my van Berchtesgaden, want dit is 'n mooi story. Hoekom die plaas naam dit is. Jare gelede, my oupa kom haar van die Ooskaap af, hy daar in die Gamtoos Vallei gebly. En hy was op 'n stadium, was hy Duitsland toe gewees en ons voorfamilie kom van, is Duitse nasate. Ja. En hy het so 'n bietjie gaan kuier aan, hy kom toe by die dorpie Berchtesgaden uit. En in daai tyd wat hy daar was, was die veld vol blomme gewees. En het was van prachtig, en hy teruggekom by die huis. En toe hy terug is op patensie daar waar hy gebly het, toe is die kop waarop hy gebly het, hy het klomp alwyne om dit gehad. En die hele kop was oranje gesaai gewees van die alwyne se blomme. Ja. En hy het nie naam vir sy plaas gehad, het is iets wat vir hom aangestaan het op daai stadium. En toe het hy gesê, maar dis Berchtesgaden. Want hy was so 2 weke gelede daar gewees. En daaruit het in ons jongere jare, toe ons nou aftrek Weskaap toe, het my pa iets gekoop so langs die botaniese tuin. En die Berchtesgaden het toen goed gegaan met die Bolandse berge in die achtergrond en die botaniese tuin. Ek het later jare die huis oorgekoop toe ek die besighede aangegaan het. En toe ons op 'n stadium in ons lewe kom en ons het mekaar gesê, ek en my vrou, maar ons sal graag, as die Here dit goed dink, sal ons ergens in die bosveld wil ons laaste klompie jare geniet. Ja. En toe ons nou die plek kry, toe het ek vaar gesê, weet jy, ek wil nie net nog 'n naam eie aan die kontrein. Ek wil iets anders sê. En Berchtesgaden het toe vir my nou net goed gepas daarso. Maar jy het 'n besonderse plek hier gebou, Johannes, wat betref die opset. Hier is 'n familieplek, hier is nie net vir jagters nie. Vertel my 'n bietjie meer, wat was jou denkwyse, denktrein agter die lodge? Weet jy, ons het weer gesit en dink ek en Anneke hoe ons dit wil doen en wat se kliëntetal ons graag wil hê hierso ensovoorts. En ek het vaar gesê, weet jy, ek dink ons het so bietjie weier dink as die gewone kring. Vir jare lank was die gesinne uitgesluit gewees eintlik van jag af. Dit was die klomp manne gewees wat gaan jag het en teruggekom met in die paas en saam met die pelle gegaan. En ek weet die gesinne wil ook dit graag maak, maar die vrouens hou nie altyd van die slaap en die stof nie en die kinders kan nie slaap gaan nie en sulke goed. En dis hoekom ons die plek ontwikkel het dat dit regtig 'n bogemiddelde standaard het, dat jy kan lekker slaap, jy kan lekker stort as jy stort oopmaak. En as die manne môreoggend jagveld toe gaan, dan moet daar iets wees vir die vrouens om te kan doen, en die kinders moet iets hê om te kan geniet, jy weet, dis hoekom ons die lewensstyl gedeelte ingebring het hierso. Nou Christo, baie welkom hierso, ons het lekker saam met jou gekuier. Jy is vir my by 'n hartsplek, 'n plek waarvan ek baie hou, met die naam van Marula Media, en jylle het, vanaf jylle begin, het jylle net paksla uitgedeel vir al die ander mediahuise, want jylle is tans die grootste platform op die internet. Adam, dankie, is lekker om hier te wees saam met jylle. Ja, Marula is 'n lekker story.
Marula het begin, een van ons slagspreke is, maak jou thuis op Marula. Ja. En ons het sê, ons wil een lekker keierplek vir Afrikaanssprekende mense wees. En ons gee betrouwbare en gebalanceerde nuus vir mense. En ek dink die Afrikaanssprekende het dit net omarm. En hulle is gelukkig om Marula te lees. Dit is my lekker om Marula te lees, want daar word nie pak sla uitgedeel na my kant toe as Afrikaner nie. Weet, ek kan lees nuus feitelik. En wat so baie ander mediahuise verkeerd kry, want hulle het hierdie aktiviste wat goeders verkondig op hulle platforms, en dit is wat julle vir my reg doen. Ek dink wat Marula van die eerste dag af reg gedoen het, ons het nie syfers gehaal nie. Mm. Ons het sê, al bly ons klein, ons gaan die eerlike ware story vertel. Mm. En dit is wat Marula elke dag gedoen het, en die Afrikaanse volk ken Marula nou so, en dit is ook om hulle Marula lees, want hulle weet dit wat hulle lees, is nie fopnies nie, en is ware nies. Maar jy sit in een baie interessante posiesie daar, wat ek jou eindelijk benei. Want jy kry elke paar maanden, of elke week, kry jy een ander voertuig om te rij, van die grandste karre, want ek weet, hier staan een baie grand karre buiten. Jy het onder andere ook die voorreg gehad om my Arctic Truck Isuzu te gery het. Wat denk jy van my trok? Man, hy is bietjie stadig, en hy sit in die modder vast. Is dit jou antwoord wat jy graag wil hê? Jy is nie bang vir jagongeluk en so. Nee, ek kan vir jou sê, nee, eerlik, die eerste keer toe ek in hier trok klim, toe sê ek, wat het die Isuzu hier gemaakt? Want jeslap, dit is een groot ding. Hy is groot, nee. En toe ek om in klim, toe sê ek, hoekom wil iets anders ry? As ek een plaas het, hierdie ding gaan nêrens vastsit nie, ek wil graag weet wat vir hom te erg is. In Suid-Afrika denk ek nie, daar is omstandighede waar die ding stilste. Absoluut, jy is dood. Dit is ongelooflik een lekker ding. My vriend, baie dankie dat jy ons vergesel het op die jacht, dit is een voorreg gewees. Dan gaan ek oor hierso na my ou maat Neil Somers. Luister Neil, kyk, ons is maar een program wat nie regtig op TV is nie, want ons het nie geld nie, budgets en goed nie, maar... Geld sê alles nie, Adam. Sê dit vir my vrou. My vrou weet het klaar, dan so. Ek wil graag vir hierdie oorhandig, dit is van SSG sakke af. Hulle maak fantastische... Ongelooflik, ongelooflik. Ek moet nou net die geweer kry om die ding vol te maak. Maar het gaan iets speciaals moet wees. Ek dink, ja, nee, dit is ongelooflik. Baie dankie. Dankie dat jy saam met ons kon jag het, my broer. Seker, dankie vir julle. Nou, ons het jou nie net hierna toe genooi vir 4 kweeskote, soos wat jy gedoen het nie. Ons het jou ook hierna toe genooi vir jou ander talent, en dit is sang. En ek moet sê, Neil, ek ken jou al baie jare, en dit is jou uitstaand talent. Ek hou van wat jy doen, ek hou van hoe jy liedjies skryf, ek hou van hoe jy dit voorgee aan mense. Sal jy vir ons hierdie prachtige bosveld sterrenacht sien met een van jou mooiste? Soos ek jou vroeger al gesê het, die bosveld is my hartsplek waar ek regtig thuis voel. En ja, dis maar, dis, en jaglewe en die buitelewe is iets waar ek mal is. So, ek het hierdie liedjie maar daaroor geskryf. Sy naam is In My Gebore. Daar's iets in die lig waar die vier honger siel bos toe laat vlug, myle se teerpad achter jou rug. Ja, da's iets in die lig, da's iets in jou hart, ryk soos kameelhout en kruid, en het laat jou verward. Maande se wag vir het bos honger hart, da's iets in jou hart. Ja, is in my gebore, ek loop in legendese spore. Vriende word hier broer saam met bloed, in die veld vaar die hart sy koers. Ja, is in my gebore, ek loop in legendese spore. Vriende word hier broer saam met bloed, in die veld vaar die hart sy koers. Grysgees gedaantes verdwyn agter mis, dakke wat klap, 'n skoot is verkoos, net sy asem wat hang in 'n swart akse skadu. Ek bly op jou spoor, maar jy bly my voor. In die rooi sandveld het ek jou verloor, sien jou silhouet agter 'n sekelbos. Jy is koning vandag, ek sal jou net hier los. Ja, is in my gebore, ek loop in legendese spore. Vriende word hier broer
vier saam met bloed in die veld van die hart sy koers. Ja, dis in my gebore, ek loop in legendes se spore. Vriende word hier broers saam met bloed in die veld van die hart sy koers. Van die hart sy koers. Sy is skrikkerig die ene, nee? Ja. O, hier gooi sy bol. O, dis die story. Skies my perd bol net gauw. What a sight. Ek dink, dis erg. Ek kyk vir dit. Och, ek ruik dit.